Sê middag, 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 'n goeie middag aan almal. Ek hoop dit gaan goed. Net 'n vinnige update. Dit gaan al 'n bietjie beter. Gister het ek nog 'n bietjie heavy pyn gehad. Vandag is dit nou presies 'n week terug. Dan asseblief, as julle gap het, kyk asseblief om ons inisiatief te support. Al is dit ook met enigiets, al is dit met 'n like of 'n share of 'n R10 of enigiets. Dis maar net om ons voel ook kan teruggee op 'n manier deur dit. Dan die skedule is, ek moet nou nog 'n week so loop vir alles moet gesond en reg te raak. Dan gaan hulle vir opmeting van die nuwe goed wat moet inkom. En as dit klaar is, dan dink ek het hulle gesê vat 'n week om daai te maak en dan die week daarna kom die res uit en daai goed kom in. So die tyd is ook nie so 100 jaar wat ons het nie, want ons wil ook maar net dit wil ek dit vir altyd 'n ding maak wat boggelruggery nie. Is ook alweer Woensdag, JP, die naweek speel Suid-Afrika lekker teen die All Blacks. Ek glo dit gaan 'n goeie game wees. Baie kinderlik opgewonde daaroor, oor die Greatest Rivalry Tour. En ja, wat is julle klein Saterdag? Mag almal 'n lekker klein Saterdag hê of whenever vandag is klein Saterdag, wanneer dit die video sal ek eers gepost ook oor 'n dag of 2 of 3. Ons is 'n paar dae agter. Maar ja, asseblief like, share en stuur aan en kry asseblief dat ons kyk of ons hier 'n bietjie goed kan doen by mense of vroumense wat ook al regtig in nood is. Laat dit juig, lekker dag.